Die melk was baie lekker, Heksie. Wil jy nog 'n bietjie hê, Blommie? Nee, dankie, ek het genoeg gehad. Ek is bly jy wil nie nog hê nie, want dis alles op. Hoekom vra jy dan of ek nog wil hê? My ouma Lavinia het gesê mens moet altyd vra of iemand nog melk wil hê. Ai, Heksie. Maar Tewesie, sien jy iets, hè? Dis Kwaadjie Kabouter. Hallo ou Kwaadjie Kabouter, ons het jou al gesien. Hallo Kwaadjie. Ek is bly jy is hier, Blommie. Ek soek eintlik na jou. Wat is dit, Kwaadjie? Koning Rosekrans is baie siek. Hy lê al die hele dag met sy oë toe. Sal hulle weer? Ek weet nie, Heksie, maar as hy nie gesond word nie, sal die gifappel se lelike ou koning van Blommeland word. Ai. Tot Mattheusie is bang. Hoekom het jy na my kom soek, hè, Kwaadjie? Jy moet kom help om die koning op te pas, Blommie. Daar moet gedurig iemand by hom waak. Ek wil ook gedurig by hom waak. Nee, Heksie, dis net die kabouters wat beurte kry. Maar ek is Blommeland se enigste en beste heksie. Ek wil ook 'n beurt hê. Ek sê nee, Lavinia. Ons wil nie moleste hê nie. Sies. Niemand wil nooit dat ek niks doen nie. Niemand wil ooit dat jy iets doen nie, Heksie. Ek sê mos so. Toe, Blommie, ons moet loop. Kwaadjie, is daar nie iets wat Heksie kan doen nie? Sy wil net help. Nou ja. Sy kan seker maar in die kombuis met die skottelgoed help. Kom maar saam, Heksie. Ai, dankie Kwaadjie. Ek weet van skottelgoed. Wat het jy nou aangevang? Lavinia, wat maak jy? Ai tog. Ek wonder wat Heksie nou aangevang het. Lavinia, kan jy nie kyk waar jy loop nie? Ek het gekyk, dis die skinkbord wat geval het. Sy het al amper al ons koppies gebreek. Sy moet dadelik huis toe gaan. Nee, ek wil help totdat die koning se oogies oopgaan. As jy nog help, het ons naderhand nie meer koppies oor nie. Is daar nie iets anders wat Heksie kan doen nie, Kwaadjie? Nee, Blommie, daar is niks nie. Sy moet loop en jy moet teruggaan na die koning toe. Julle hou julle altyd snaaks. Ek gaan nou met Matthewes speel en julle kan self koppies dra. O, ons gaan lekker eet, Matthewusie. Dis die beste dikke vrelletjies wat ek nog ooit gemaak het. Ai, Matthewusie, wat lag jy alweer so? Jy's darem 'n lawwe kat. Hier kom iemand. O, dis jy. Hallo Blommie, het jy kom kuier? Nee, Heksie. Die koning is baie siek. Ek en die ander kaboutertjies is al so moeg gewaak. Ons raak so baie die slaap. Ja, jong, Kwaadjie wil mos nie dat ek help nie. Kwaadjie het my gestuur om jou te kom vra of jy nie vanaand wil kom help om die koning op te pas nie, Heksie. En sê nou hy sê weer ek moet huis toe gaan soos nou die dag. Hy sal dit nie sê nie, Heksie. En jy gaan buitendien nie weer by die koppies werk nie. Sal jy kom, Heksie? Kwaadjie sal baie bly wees. Ai, o, sê vir Kwantjie ek kom nou Blommie. Ek gee net eers gou vir Matewe sy dikke vrelletjie. Matewes lag alweer vir niks nie. Dis frikadelletjies, Heksie, nie dikke vrelletjies nie. O, ek het 'n bietjie vergeet van frikandelletjies. Ja, toe soos moloogies. Ek wens dis al môre. Mens word moeg om so te sit. Ek dink ek sal maar 'n bietjie sing. Maar ek sal saggies sing, dan sal die koning nie wakker word nie. Ek sal 'n wiegeliedjie sing. Dis mos vir slaap. Dodo koning roseboom, jy moet tog maar lekker droom. Wanneer jy weer wakker word, bring ek melk op 'n skinkbord. Wat 'n geraas is dit? Wie het gepraat? Ek het gepraat. Haai, koning se oogies is oop. Ja, my oë is oop. En ek vra wie raas so. Dit geklink na iemand wat sing. O, dit. Dit was sommer ek wat gesing het. Ek kan nog sing as koning Rosemol wil. Nee, dankie Lavinia, dis nie nodig nie. En my naam is Rosekrans. Maar wat maak jy hier? Ek pas vir koning op. Die kaboutertjies is al moeg gewaak. Ja. Die arme kabouters werk so hard. En ek word nie gesond nie. Ja, en as koning nie gesond word nie, sal die koning van die gifappeltjies ons koning word. Dat wil ek nog sien. Dis wat ek ook sê. Ek sal hom nie laat koning word nie, hoor koning. Wat kan jy tog doen, Lavinia? Ek sal koningin word. Wat sê jy? Ek is Blommeland se mooiste en enigste en beste heksie. Ek sal koningin word en dan gaan bly ek in die paleis en dan ry ek in 'n motorkar. Koning weet ek is baie lief vir motorkarre. Lavinia Heks, weet jy met wie jy praat? Haai, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek praat met koning. Ja, jy praat met Blommeland se koning. En ek gaan koning bly. Koning kan nie as koning siek is nie, koning. Ek is geen meer siek nie. Haal vir my kos. Goed, koning. En een van die dae sit ek weer op my troon. Ons is baie bly dat koning weer gesond is. Ja, ek was baie verbaas toe ek gisteraand in die kamer kom en sien u majesteit is wakker. Ja, die kopseer wat my so laat slaap het is skoon weg. En dis Lavinia wat my gehelp het. Hoe het jy dit reg gekry, Heksie? Ek weet nie, kwantjie, maar dit was nogal maklik. Sy het gesê sy sal koningin van Blommeland word as ek nie gesond word nie. En toe wonder ek wat dan van Blommeland sal word, want sy sal so baie in die motor rondry dat sy skoon sal vergeet om na die kabouters te kyk. Ja, ek is baie lief vir karre. Lavinia het vir my gesing ook. En toe dink ek as ek nie gesond word nie, kom sing sy dalk elke aand vir my en dan bederf sy dalk haar stem. Ek het my wiegeliedjie gesing wat ek self gemaak het.